Ek is Darnell Leroux van Hoërskool Bergvlam. Ek is in graad 10A en ek het elektriese tegnologie wat net hier langs aan is. Ek is Org van den Berg, ek is die adjunkhoof hier by Hoërskool Bergvlam. Dan is Beeslaar hierso van Hoërskool Bergvlam, onderwijzer hierso. Ek gee elektriese tegnologie van graad 10 tot graad 12. In elektries ons werk met PC-boards en ons werk met alle componenten en ons leer ook alle elektrische goeders wat in die huis is en alle toerusting wat hulle gebruik daarvoor. Ons school het een nieuwe technische richting begin. Hier is bijvoorbeeld die motorwerktuigkundige gedeelte waar ons die drie verschillende technische vakken nou 2-3 jaar terug begin het. Soos jy kan sien hier achter my is die leerder is lekker bezig op die motorlab. Is ook die enigste wat ons besit hierso in Nelspruit. Ons focus met elektries net op elektronica en ons gaan vandaar vorentoe waar het is klaar met matriek, het jy jou N3 in elektries. Ons school is baie sterk akademisch en dan ook sterk ons technisch. So ons het die algemene studierichting plus ons het die technische studierichting. My naam is Jacques Kreer. Ek is adjunkhoof hierso by Hoërskool Bergvlam, verantwoordelik vir buitemuurse aktiwiteite, extracurricular, as well as the terrain. And I'm also academically involved, more so in the technical side of the things. Hallo, ek is Juffrou Esmarie van den Berg. Ek gee wiskunde vir die graad 9 hier by Hoërskool Bergvlam. Ek is Henny Gouling. Ek het in 1981 by Hoërskool Bergvlam begin. Ons school is een waardegedrewe school. Dit maak ons school een baie lekker school om by te wees. Ons kultuur wat ons aanbied is ook altyd iets wat 'n groot faktor is in die gemeenskap en ons geniet die gemeenskap betrokkenheid daarso. In die 36 jare wat ek onderwys gee, het ek nog nooit in al die jare 'n matriekdruipeling gehad nie. Die mense hier is omgee mense, mense wat regtig omgee oor die kinders en ook oor die personeel. Hulle hart is oop en groot en liefdevol. Hoërskool Bergvlam is voorwaar 'n unieke plek vir 'n unieke kind. Ek glo dat ons gaan van sterk na sterk met die momentum spesifiek wat in die skool is. My vak is vir my baie lekker en so wil ek my passie ook oordra aan die kinders. Wiskunde is vir almal maar iets waarvoor hulle bang is, maar dis 'n lekker vak en ek sê altyd vir die kinders, wiskunde is lekker want wiskunde is maklik. Ek is Annemarie Kleinhans. Ek is die hoof van die beste dubbel medium multikulturele hoërskool, Hoërskool Bergvlam in die hele Mpumalanga. We are a multicultural school here in Nelspruit, which means we both have English and Afrikaans classes. Hoërskool Bergvlam het 'n ryk geskiedenis. En omdat ons oor soveel jare al gebou het aan ons dubbel medium multikulturele skool, dink ek ons is werklik die reënboog waarvoor Suid-Afrika staan. Want dit maak jou basies reg vir die toekomstige wêreld wat jy moet ingaan. To me, a true Flammie is somebody who lives and breathes the school's code of honor. This is somebody who embraces and embodies all five of the school's values, namely responsibility, respect, integrity, pride and Ubuntu. Dit is 'n uitmuntende skool waar ons so baie kan leer. Nie net skoolwerk nie, nie net sport nie, kultuur, sosiaal, sommer ietsie van alles. Die lese as Evelyn ek leef kom al vir 42 jaar saam met Hoërskool Bergvlam. En ek dink dit is ook sinoniem dan met die lese waarvoor die kinders staan. So the motto of our school, as evil and ek leef, I see it as a school we are united as one. And as a person you come to this place, Hoërskool Bergvlam, to find yourself. Om 'n vlammie te wees beteken om met trots elke dag jou skoolbaadjie aan te trek. Met die wapen wat se helder kleure na buite uitstraal. Om 'n vlammie te wees beteken om jou beste elke dag te lewer. Wat dit die beste maak is jy leer van alle kulture en alles wat almal vir jou te bied het in die klasse. Die werk word ook vir jou in Engels aangebied en sien jy dat die wêreld daar buite Engels is, maak dit gemakliker vir jou om net in te stap en deel te word van die wêreld. Die studente lewe hierso is baie lekker. Die skool bied regtig waar vir jou alles aan wat jy wil doen. Ons skool bied ook baie tegniese vakke aan en dis is ons 'n tegniese skool. By Hoërskool Bergvlam is ons diversiteit een van ons uitstaande kenmerke. Nie net alleen word daar gefokus op die akademie nie, want dit is tog waaroor 'n skool gaan, maar ook op die kultuur en die sport. Ons voer jaarliks 'n musiekblyspel op
wat so 'n bietjie verskil van die revies wat ander skole doen. En dit is hoekom Bergvlam geken word aan elke jaar se uitstaande musiekblyspel wat ons op die planke bring. The best part of being a Flammy is knowing that you have somewhere to call home. Somewhere where you can belong. Somewhere where you know you are never alone. Hoërskool Bergvlam is 'n beroepsgerigte skool. Die wye verskeidenheid vakke wat ons aanbied, veroorsaak dat ons leerders in die beroepswêreld kan instap. Nie alleen bied ons gasvryheidstudies en toerisme aan wat die pad oopmaak in die toerismebedryf nie, maar ons het ook visuele kuns en ontwerp waar ons kinders telkens pragtige prestasies verdien. En dan ons tegniese afdeling, 'n lekker nuwigheid by Hoërskool Bergvlam. Nie alleen bied ons siviele tegnologie aan nie, maar ook meganiese tegnologie sowel as elektries. My name is Noni Mabuza, and after matric at Hoërskool Bergvlam, I want to be a lawyer. My name is Tristan Lowe, and when I finish matric here at Hoërskool Bergvlam, I want to be a professional rugby player. Ek is Christel Vermeulen, en as ek klaar is met matric by Hoërskool Bergvlam, wil ek graag 'n onderwyser wees. My naam is Stefan Pretorius, en as ek klaar is by Hoërskool Bergvlam, wil ek graag in natuurbewaring ingaan. En as ek klaar is hier op Hoërskool Bergvlam, wil ek graag verder gaan studeer en robotics engineering gaan swaak.